Op hierdie stadium het Elise de Pre twee foto's na haar portefeulje, maar Elise, wat my meer bekommerd maak is dat jy ergens genoem het dat jou Canon 7D kamera vir jou fokusprobleme gee. Nou ek hoop nie hierdie maan is met jou vorige kamera geneem en dat jy nog steeds stoei met die 7D nie. Ek sal baie graag wil hoor wat is die probleem. Ek werk self met so 'n tipe kamera en ek dink is 'n uitstekende kamera. So ergens moet ons dalk net oor verstellings gesels as jy nog sukkel. Hierdie foto van die maan, waarskynlik met 'n lekker sterk lens geneem, lekker skerp foto en ek hou van die foto bloot omdat dit een van daai foto's wat sê wat in die natuur gebeur en wat wys dat jy redelik skerp kon infokus daar op die aand. Jy sal sien hier aan die kant van die maan is dalk so 'n bietjie van hierdie rooierigheid wat deur die lens veroorsaak word, maar dit pla my nie regtig nie. Dan in jou volgende foto, hierdie ouetjie is daar, al wat my pla is hierdie takkies hier regs agter. Ek sou graag die foto van voor af wou sien, maar mens kom ons nou nie in die natuur regtig met die diertjies gaan gesels en sê draai om, kry jou posisie reg nie. Maar ek sien baie uit na verdere foto's van jou, Elise. Ek dink daar is ongelooflike potensiaal en dit lyk vir my jy speel baie lekker met jou makrolens, soos wat ek ook gesien het in die gesprek wat jy gevoer het. Sien uit na jou foto's, Elise. Moenie skaam wees om hulle te laai nie. Het gaan lekker wees om te kyk wat jy alles doen.